Goeiemôre, YouTubers en TikTokkers. So House of Dynamite is nommer 1 op Netflix in Suid-Afrika. So ons het hom gisteraand gekyk. Want Idris Elba is in hom, jy weet. En die titel is lekker en die plot, maar die movie is kak. Nee, fuck. Toe hulle die ek gaan nou fokke baie spoilers gooi, maar dis spoilers op 'n pot kak, nê. Nee. So nommer 1, tot by die eerste viewpoint change was die movie alright. Toe moet ek weer oor herleef wat gebeur het. En ek weet wat gaan gebeur. En die einde. Ag nee, fok, daar's nie einde nie. Jy moet fucking imagine wat het gebeur. Jy moet fucking ra ra ripa. En wat is dit met hierdie fucking mense en hulle swart presidente? Amerika het een gehad. Dis 'n was 'n fokop. Dis nou nog 'n fokop. Hy is nou fucking beskuldig van treason, want hy Trump probeer befok. En ons het fucking 'n hele paar swart presidente gehad en hulle was nog net 'n fokop tot dusver. So ek dink Hollywood moet fucking begin bykom, nê. Nee. Is daar enige fokkers daar buite nog wat kan goeie movies maak? Wanneer laas het jy 'n goeie movie gekyk? Fok it. Ek die 80s was ikonies. Ek meen, ek onthou daai movies tot vandag toe en wat se indruk het hulle op my gemaak. Soos Karate Kid, Bloodsport. Ek weet, fuck, vandag se tyd is 'n pot kak. So moet nie eens moeite doen met House of Dynamite nie. Ek dink almal kyk want hulle het dieselfde idee as ons. Dis 'n great movie, great title, Idris Elba. Nee, wat? Hou verby.